Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na die woorde van Jesus en gister het ons gekyk Johannes 14:23 baie reguit woorde. As jy in of is jy uit? Is jy lief vir my of wil jy niks met my te doen nie? Hy gaan nou verder in die B-gedeelte en sê hoe evalueer ons dit? Hoe wat is die maatstaf? Kom ons kyk vers 23. Die mense wat my lief het, neem alles wat ek sê baie ernstig op. Die ander steer hulle nie daaraan nie. Hier is die maatstaf volgens Jesus, die mate wat jy luister, die mate wat jy sy woorde opneem, inneem en daaraan werk. Hy sê daar is mense wat hulle glad nie steer aan sy woorde nie. Kom ons praat eens oor die negatiewe. Ek dink ons almal ken sulke mense. Hulle het 'n verskoning vir elke Bybelversie. Hulle het 'n rede hoekom hulle nie glo nie, hoekom hulle nie doen nie. Hulle het 'n verontskuldiging, ja maar die kerk, ja maar mense, ja my oupa, ja my pa. Hulle het 'n rede hoekom nie. Mense wat vir hom lief is, maak erns met sy woorde. Werk met daai woorde, stoei met daai woorde en dan doen hulle daai woorde. So hier is die maatstaf, is eintlik heel eenvoudig. As jy in of as jy uit? As jy lief vir hom of wil jy niks met hom te doen hê nie? Is jy voluit 'n volgeling of is jy vol verskonings? En die antwoord is, kyk na die mate wat jy luister en doen wat hy sê. Liefde word gewys in hoe jy luister en doen. Kom ons bid vir daardie tipe liefde in ons hart. Hemelse Vader, ons wil nie net hoorders wees nie. Ons wil nie net debatteerders wees. Ons wil nie stry en beklei met u woord nie. Ons wil doen. En daarom is ons hier, Here. Ons wil u volg, ons wil u lief hê. En ons vra vir u genade. Help ons om te luister na u woorde en dit te doen. Dankie daarvoor, Here. In Jesus naam. Amen. Goed gaan. Sien jou weer. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.